Om die antwoord van hierdie vermenigvuldigingsbewerking te kan bereken, is daar hoofsaaklik twee maniere wat jy gewoonlik sal volg om dit te doen. Die een is die uitgebreide metode of die horisontale tegnieke, waar jy daardie twee getalle in uitgebreide notasie sal skryf en dan met die distributiewe eienskap sal vermenigvuldig, of alternatiewelik kan jy daardie twee getalle onder mekaar skryf in die kolomme, jou 1, jou 10 en jou honderde, en dan met die vertikale kolom-metode bereken. Nou, daar is ook 'n derde manier, wat ook eintlik maar die distributiewe eienskap is, omdat jy daar baie naby aan 100 en daar baie naby aan 100 is, in plaas van om 'n uitgebreide notasie te skryf, kan jy byvoorbeeld sê 98 is 100 minus 2. En 87, kan jy sê is 90 minus 3, of nog makliker, 100 minus 13. En dat jy weer 'n keer basies twee hakkies, twee stelle getalle in twee hakkies, wat jy met die distributiewe eienskap kan vermenigvuldig, maar omdat dit minusse behels, is dit 'n bietjie meer kompleks. So as jy kan sien na voor, as dit 'n tegniek is vir jou, gaan na voor, maar alternatiewelik sou ek sê, hou by die distributiewe eienskap, die gewone horisontale tegniek van uitgebreide notasie, of alternatiewelik skryf jy getalle mooi onder mekaar in kolomme en gebruik die vertikale kolom tegniek.